Dit is my voorreg om by hierdie hemelfaart geleentheid saam met julle te mag kuier in die woord van die Here en 'n bietjie na te dink oor die relevantie van die hemelfaart van ons Here. Uh kom ons begin deur saam te bid. Heer, ons sê vir U dankie vir die voorreg dat ons in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees bymekaar mag kom. Ons dankie dat U woord steeds 'n geopende woord is en dat U Heilige Gees vaardig is om die woord vir ons uit te lê en vir ons help om dit te verstaan en ek kom toe die lof en die eer en die dank in die aanbidding van ons harte. Ons verwelkom u Here en ons bid dat u u goddelike plan en die goddelike doel met ons en ook met hierdie erediens sal bereik. Word verheerlik in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou ek gaan ter aanvang gaan ek 'n paar teksgedeeltes lees en uh, julle is baie bekend met die hemelfaart en die teksgedeeltes wat daarmee verband hou. Maar kom ek lees die eerste kom in, in Lukas hoofstuk 24 in die 50ste vers. Daar lees ons uh, van Jesus se hemelfaart en ek wil hê dat julle saam met my fyn sal oplet, uh, sal luister na die woorde en die begrippe wat deel vorm van hierdie spesifieke uh, ervaring. Daar staan daarna dat hy hulle uit die stad uitgelei tot by Betanië. Daar het hy sy hande opgehef en hulle geseën. Terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem toe teruggegaan. Daar het hulle die hele tyd by die tempel gebly en God geprys. Kom ek onderstreep net vir nou solank hy het sy hande opgehef en hulle geseën. En dan staan daar hy is uit weggegaan en hy's in die hemel opgeneem. Hulle het hom aanbid en uh, hulle het by die tempel gebly en hulle het God geprys en dan hierdie woorde. Hulle het met groot blydskap na Jeruselem toe teruggegaan. Wanneer ons in Handelinge lees, eh uh, na die verhaal wat verband hou met die hemelfaart, dan klink dit so en ek gaan die eerste paar verse lees omdat dit 'n belangrike voorspel vorm tot uh hierdie spesifieke tema die hemelvart van Jesus. Daar staan my eerste boek Theophilus het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het. Dis nou hy verwys na die boek Lukas, nê? Nee? Van die begin af tot op die dag van sy hemelvart. So ons kry 'n idee van wat is die tydsbestek waaroor Lukas in die eerste boek geskrywe het voordat hy in die hemel opgeneem is het hy deur die Heilige Gees beveel gegee aan die manne wat hy as apostels uitget kies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. In terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy vir hulle gesê Julle moenie weggaan van Jerusalem af nie, maar wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos wat julle gehoor het. Johannes het julle wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. En ons ken dan die gedeelte uh, in die Johannes Evangelie waar Jesus ewenigs deel met sy eie hemelfaart en hy vir sy disippels sê dit is tot julle voordeel dat ek vertrek want as ek vertrek dan kom die parakletos, nê, nee, die advokaat, dan kom die Heilige Gees en hy sal julle herinner aan alles wat ek julle geleer het en hy sal vir altyd by julle bly. En dan eh uh, die eh uh, handelinge eh uh, weergawe van die hemelfaart. Hoor 'n bietjie. Nadat dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom weggeneem. 'n Wolk het hom weggeneem sodat hom nie langer kon sien nie. In terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, hier daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. En die sê toe vir hulle Galileërs: "Waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het." Ek dink sommer net daaraan dat wanneer ek uh en ons my gesin ek en Suzette want ons is ons nou ouma en oupa so daar's nie meer kinders in die huis nie en wanneer ons uh, iewersheen wil vertrek uh, kom ons veronderstel ons gaan 'n bietjie met vakansie uh, en ons het nogal 'n verlange om dit weer te doen wie van julle is daar wat nie bietjie wil gaan vakansie hou nie maar miskien kan jy identifiseer met my wat hierdie saak betref is dat voor die tyd dat jy in daai motor klim is jy behoorlik uitgeput want ek bedoel dis nie net die reëlings rondom die vakansie wat tyd in beslag neem en energie in beslag neem en waaroor duidelik nagedink moet word nie want jy wil tog nie aan die kan aan die ander kant aankom en uh, uh uh daar is nie toe die akkommodasie wat jy bespreek het nie soos wat soms tyd gebeur met al die skelmse wat heers daar in daardie bedryf is. Die motor moet in orde wees sodat hy jou darm by jou bestemming uitbring en alles vir daarmee gepaard gaan. Maar dis nie, nie al dit nie. Daar staan ook die goederes wat tuis in plek moet wees. Ons het 'n lær en in daai lær sorg jy dat alles reg is, né? Jou testament is daar. En uh, daar's telefoonnommers van mense wat gekontak moet word sou daar een of ander krisis ontstaan uh, langs die pad sodat jy nou ja julle weet die lewe is heeltemal onvoorspelbaar uh, ons het nie beheer daaroor nie en dis meer En uh, al die ander dokumentasie wat verband hou met jou lewe en die afhandeling daarvan, uh, dis meer die is binne in daai leer. En uh, jy moet reëlings tref dat die honde en die katte, nou uh, ons het gelukkig nie meer sulke goeters nie, maar ons het daarom twee budgies, maar dan moet reëlings getref word dat die goetjies versorg word. En dan wil jy ook nie die plante moet verdroog terwyl jy weg is nie. Jy moet daar ook reël dat iemand af en toe net kom en so is daar die hele klomp reëlings wat in plek moet wees, want jy kan nie vertrek son sonder dat jy gesorg het dat alles in plek is sodat wanneer jy as daar enigiets sou gebeur dat uh, mense weet wat om te doen nie maar sodat wanneer jy terugkom ja die plante daarom nog groen is die hond nog versorg is en die smeer en die smeer iets daarvan uh, vind ek is waar uh, hier met betrekking tot die hemelvaart van Jesus hy het homself vir 33 jaar vir ons gegee in die woorde van Filippense, hy het homself ontledig, hy het 'n mens geword, hy het minder as 'n slaaf geword en hy het ons kom dien. Hy het vir ons op aarde kom demonstreer wat wat hoe lyk 'n lewe van die geloof, 'n lewe wat eer bring aan God die Vader en uh, hier aan die einde van sy bediening het hy met sy lewe betaal en uh, hy is dan nou 'n uh, gedier in hierdie 40 dae wat die voorspel vorm tot sy hemelfaart is hy besig om daai opdragte te gee, net die plante en die diere en enseboorts, daarom nog nie heeltemal wanneer by Jesus kom nie, maar die Bybel sê dat hy gee opdragte sodat sy disippels presies sal weet waarmee hulle besig moet wees wanneer hy eers weg is. En as hy dit vir sy disippels sê, die Bybel praat van die apostels, dan weet ons dat daardie opdragte ewenigs vir ons van belang is. En die opdragte wat hy gee benewens die feit dat die Bybel sê dat hy homself herhaaldelik aan hulle betoon het as iemand wat lewe dit was belangrik. Paulus vertel vir ons dat Jesus na sy opstanding wanneer in 1 Korintiërs 15 skryf oor die opstanding en sê daar's party van julle wat beweer dat die opstanding nie 'n werklikheid is nie. Hy sê dan wil ek net vir julle sê Jesus het eerstens as Sefas verskyn en dan aan meer as 500 mense van wie sommige nou nog lewe en toe het hy aan die disippels verskyn en hy het ook aan my as die misgeboorte, as die laaste geboorte, as die een wat niks verdien nie, wat die kerk vervolg het, hy het ook aan my verskyn. Jesus terwyl in hierdie 40 dae tydperk wat sy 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 hemelfaart voor afgaan. Verskyn hy by verskeie geleenthede aan die disippels en aan ander mense om te wys dat hy inderdaad lewe. Onder andere verskyn hy aan Tomas, die ongelowige Tomas, wat gesê het ek sal nooit glo tensy ek my vingers in sy sy en ook in sy hande kan plaas nie. En dit gebeur ook dat hy by daardie geleentheid uh, opdag skielik hier staan hy in hulle midde en Tomas kry die geleentheid om self proef ondervindelik vir homself absoluut te bevestig inderdaad Jesus het uit die dood uit opgestaan en hy lewe en uh, dis opmerklik dat Jesus nie onmiddellik na sy kruisiging en sy opstanding direk hemel toe vaar nie want hy sou dit kon doen die werk is afgehandel die graf is leeg wat bly dan nou oor nee hy is besig om as dit ware die disippels oor hierdie 40 dae periode gewoond te maak van die feit dat hy nie meer by hulle gaan wees op die manier waarop hulle hom tot nou toe beleef het nie. Daarom is hy ook nie kontinuerd daai totale 40 dae by hulle nie, maar is per geleentheid dat hy verskyn. En wanneer hy verskyn, dan praat hy met hulle oor oor die dinge van die koninkryk. Want dit gaan vir hom oor die koninkryk van God. Dink maar aan Jesus se intreepreek. Wat het Jesus gepreek? Die koninkryk van God het naby gekom en hy is die vergestalting van die koninkryk. Hy is die koninkryk in sy eie persoon. En hy se vir mense kom wys hoe dat mense wat burgers is van God se koninkryk, hoe dat hulle hulle self in hierdie wêreld orienteer. Ek luister na iemand en hy sê daar's 'n ander rede hoekom Jesus na daai 40 dae nie dadelik vertrek na sy na sy opstanding nie, maar onder andere dat ook sy moeder vrede kan vind. Nou ek weet nie of dit iewers in die Bybel uitgewerk word nie, maar kan jy jouself voorstel die laaste ervaring wat Maria, die moeder van Jesus gehad het, was van haar bloedbesmeurde seun aan daardie eensame kruishout wat uh, daar gespot en gehoorn en afgetakel tussen hemel en aarde uh, van 'n spektakel gemaak word vir almal om te sien en vir almal om, om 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 van kennis te neem en die minagting waarmee hy behandel word en dis die laaste beeld wat sekerlik in haar gedagtes uh in voortlewe en Jesus sou sekerlik gedurende hierdie tydperk ook aan sy moeder verskyn het want daar staan dat hy aan verskeie mense en dan sê hulle as jy Maria dink moet jy nie aan 'n treurende Maria dink nie maar dink aan 'n dunsinde Maria omdat Maria die moeder van Jesus inderdaad haar verlosser ook haar verlosser en as hy opgestaan 'n heerlikheid gesien het. Jesus praat oor die dinge van die koninkryk. Nou wat is die koninkryk? Die koninkryk is God se antwoord vir hierdie stikkende wêreld. Die wêreld soos wat hy vandag daaruit sien, was nie God se oorspronklike bedoeling nie. Dis nie die manier hoe God hierdie wêreld geskep het nie. Dis nie waartoe hy ons geroep het nie. Dis nie wat hy in gedagte gehad het met Adam en Eva nie. Totdat die sonde in die wêreld gekom het, was daar ongekontamineerde gemeenskap tussen God die Vader, uh die Drie-enige God en Adam en Eva gewees. Maar die sonde het alles kom verongeluk, alles te mekaar gekrap en in die volheid van die tyd, nadat die Ou Testamentiese bedeling van offers afgehandel was, kom Jesus weer Kom Jesus in die vlees as die lam van God, die finale offer, gee sy eie lewe prys aan die kruis van Golgota. Sy offer word bevestig deur die opstanding uit die dood uit sodat ons die lewe kan hê. En lei hy vir ons in in die koninkrykslewe. Maak hy dit vir ons moontlik om burgers te word van God se koninkryk. Die koninkryk van God is God se alternatief Dis God se antwoord op die gebrokenheid van hierdie wêreld, die stikkindheid, die sonde en al die goed wat daarmee gepaard gaan. En in Suid-Afrika in die besonder is ons daarmee nie onbekend nie, maar ook in ons eie lewens. Die vraag met ander woorde is en ek gryp vooruit van wat is die implikasie van die hemelvaart en van die koms van die Heilige Gees? dat ek en jy sal besig wees met dit waaroor hy gedurende daai 40 dae met sy disippels gepraat het naamlik die koninkryk en kan ek my eie lewe daaraan toets en kan elke plaaslike gemeente sy lewe daaraan toets en kan elke handeling waarmee die geloofsgemeenskap besig is hulleself daaraan toets is ons besig met die dinge van die koninkryk want die opdrag wat Jesus gesê het gegee het verband gehou met die koninkryk en opdragte is uiterart daarom gehoorsaam te word en wee ons wanneer ons onsself besig vind en besig hou om dinge wat met die koninkryk van God niks te maak het nie en wat is die koninkryk anders as God se heerskappy in Christus Jesus oor elke samelewingsverband noem dit maar op has tientalle samelewingsverbande in die samelewing of dit die opvoeding en die onderwys is of dit die journalistiek en die mediawêreld is die kunste is om 'n ander voorbeeld te noem of dit sport is of dit ontspanning is of dit die toerismebedryf is of dit die politiek is of dit die ekonomie is of dit watter ander samelewingsverband ook al by jou sou opkom Christus Jesus is die Here hier binne hierdie spesifieke samelewingsverband hier eer ons hom as die koning van die konings. Hier sê hy wat plaasvind. Hier demonstreer ons die kwaliteite van die koninkryk van God. Hier lewe ons op so 'n manier dat mense kan sien daar is 'n alternatief. Mense, ons roeping is om die alternatief te demonstreer. To be part of the answer, not part of the problem. En so dikwels is ons as kinders van die Here meer deel van die probleem as wat ons deel is van die oplossing. Maar ons praat oor die opstanding. Hierdie is integraal deel daarvan, nê? En daardie uitvoer kom sluit aan by die Johannes teks waar daar staan naamlik ons doen dit in die krag van die Heilige Gees wat vir ons toerus en wat vir ons in staat stel om op elke plek in hierdie wêreld waar daar 'n kind van God is, 'n gestalte en 'n gesant van die koninkryk van God te wees anders as toe Jesus in sy persoon op aarde was. Hy kon tog net op een plek op 'n stadium gewees het. Maar Jesus stuur die Heilige Gees wat nou in intrek neem in die liggaam en jy en ek is deel van die liggaam en waar ek myself ook al bevind, waar ek ook al ontplooi word in hierdie wêreld, daar is Jesus besig om te werk en sluit ek aan by dit waarmee hy besig is. Dis die sin van die opstanding. Maar Jesus gaan die opstanding tegemoet en volgens die Lukas teks steek hy sy hande uit. Die laaste ervaring wat die disippels van die opvarende Jesus het na die hemel soos wat Lukas sê, is die van iemand wat sy hande uitsteek tot op die oomblik dat hy uit hulle gesigsveld uit verdwyn. Probeer jouself vir 'n enkele oomblik iets daarvan voorstel. Nou die seën van die Here is tog uiteraard baie baie belangrik. Ons begin die erediens met die seën van die Here. Ek is hier teenwoordig. Ons eindig die erediens met die seën van die Here. Ek stuur julle in hierdie wêreld uit. Dis daardie selfde seën wat ons eintlik maar net by vernuwing weer en weer en weer proklameer. Die seën waarmee Jesus ons geseën het toe hy sê homde uitgebrei het oor hierdie probeer julle self dit indink nê nee? nadat Jesus opgeneem word ek probeer dit grafies voorstel en hy opgeneem word oor hierdie werklikheid en hieronder staan hulle word al kleiner en al kleiner want hy vaar al hoër en hoër en ek dink doodgewoon soos 'n mens nê nee? want ek verstaan van hierdie hierdie hemel die hemel is 'n ander dimensie waar is hy nou hy's in 'n ander dimensie hy hy het ingetree in 'n ander dimensie die hemel is nie bo en ons is onder nie die hemel is 'n ander dimensie het hy in daardie dimensie inbeweeg het. Maar feit van die saak is soos wat hulle vir hom opkyk, wat sien hulle? Hierdie seënende Jesus. En wat doen hy? Hy is stuur hulle uit in hierdie wêreld. En hy sê gaan wees my verteenwoordigers. En hy sê alles wat julle nodig het, dit gee ek vir julle. My woord, my beloftes, my voorsiening, my beskerming, my teenwoordigheid. My my vrede shalom my vrede my geluk my vervulling die volheid van my teenwoordigheid in en deur die Heilige Gees wat ek vir julle agterlaat dís met julle en wanneer ek myself in hierdie wêreld orienteer en wanneer ek besig raak met dit waartoe God vir my roep en wanneer ek in hierdie wêreld myself beleef as iemand wat ontplooi is en wat besig moet wees met die dinge van die koninkryk dan is dit altyd met die gesindheid met die gedagte met die herroeping met die viering van die gedagte ek is 'n geseënde van die Here sy seun dra ons in hierdie wêreld en wanneer dit goed gaan dan die Here het hy opgehou Die seën bly vloei soos 'n stroom van lewegewende water vanuit die troon van God na elkeen wat honger en dors is en bereid is om die seën te ontvang en in sy eie lewe te integreer en deel te maak van sy eie belewenis. Ons lewe onder die seën van die Here. En dan word hy opgeneem. En wat sê die Handelinge teks? Daar staan dat hy is opgeneem in die wolke. 'n wolk het hom bedek. Ow. Oh, en daai wolk is 'n simboliese voorstelling van die drie enige God, in besonder God die Vader wat sy seun omvou. Die seël op die offer, die voltooiide offer, die goedkeuring op dit wat Jesus op aarde kom doen het die Vader wat sy arms rondom die seun vou want in die Ou Testament en in besonder by meer as een geleentheid waar die wolk was daar was God wanneer die volk oor die tabernakel gekom het het die mense geweet God is hier teenwoordig wanneer Moses op die berg van verheerlig nie die berg van verheerliking nie dit later maar wanneer Moses geroep word om berg Sinaai op te gaan dan gaan hy in 'n wolk in God praat met die mense vanuit 'n wolk uit God is daar teenwoordig. Hulle beleef die disippels 'n goddelike oomblik wanneer die Vader sy seun, vir wie hy in die volheid, hy volheid van die tyd gestuur het, nou in alle heerlikheid kom ontvang en ombries. Die seun word verwelkom in die Vaderhuis nie soos die verlore seun nie, maar Jesus het aan homself ook iets van die verlore seun gedra nie waar nie, nê. Nee. Die seun word terug verwelkom in sy hemelse plek. Maar die interessante is die Jesus wat opgevaar het en die Jesus wat na hierdie wêreld gekom het, nê, nee, is een Jesus. Dis Jesus volledig mens en God, nê? Nee? Seun van die mens, seun van God. Maar in Jesus se voordat hy na die aarde toe gekom het, voordat hy 'n um, mens se vlees aangeneem het, was Jesus deel van die goddelike drie-eenheid. God is Gees, onsigbaar, onverstaanbaar. Wie van ons kan daai goeders ooit behoorlik uh, deurskou? Maar Jesus toe hy na die aarde toe kom toe neem hy vlees aan. 'n Liggaam. Soos die van een ek. En toe Jesus opstaan uit die dood uit, toets die liggaam weg. Wel is ware verheerlikte liggaam want hy sê vir Maria moenie aan my raak toe want ek het nog net my Vader opgevaar nie. Ek moet my nie vashou nie wat Maria wil hom net met alle geweld net vashou hier en nou anker. En Jesus sê nee, ek vaar op na my Vader. Want dit is voordelig vir julle dat ek na nou my vader toe gaan. Maar feit van die saak is dis die Jesus wat saam met sy disippels ontbyt eet op die strand wanneer hy vir Petrus bevestig en sy amp en drie keer vra het jy my liefh en pas my skape op en swaan. Dis daardie verheerlikte vlees Jesus die mens Jesus. Vir die eerste keer is daar 'n mens in die hemel. Daar was tot op hierdie stadium nog nooit 'n mens in die hemel nie. Jesus is die eerste mens. Wel as waarvollede God, volledig mens, vol in sy godheid, sonder sonde, vlek en rimpel en alles wat dit inhou. Maar hy's die eerste, nie net om uit die dood uit op te staan nie, maar hy's ook die eerste om sy intrek in die huis van sy Vader te neem. En ek en jy gaan uiteindelik daarby aansluit daardie volk wat eenvoudig net vir Jesus omhels en vir hom intrek en hemprys en ek dink daai hereniging tussen Vader en Seun as ek dit vir myself in menslike terme probeer voorstel, moes aangrypend gewees het. Dieselfde wolk vind ons op die berg van verheerliking, wanneer Moses en Elia, nê, nee, saam met die en, en en Jesus met mekaar in konferensie tree, bewys van sprake. In die teks in Lukas, hulle het gepraat oor Jesus se vertrek van die aarde af, maar hy sy gunsteling dis die disipels, dis Petrus en Johannes, hulle is ook daar, nê, nee, en hulle wil sommer dadelik tente bou, een vir Moses, een vir Elia en een vir Jesus. Hulle was sommer dadelik hitte bou of 'n plek van skuiling bou in dies meer. Fakt van die saak is ook daar kom die wolk en uit die wolk uit kom die woorde: Dit is my geliefde seun. Luister na hom. My seune wie ek wel behaag het. En dan natuurlik die derde ding want ou vra my hoekom hoekom sou die disippels nadat Jesus opvaar na die hemel al sienende in 'n wolk nê nee, hier dig by Betanië Hoekom sou hulle van daar af gaan en dan staan daar in die Lukas teks vol van vreugde? Exceeding joy. Hulle sou verwag dat hulle treurig was. Ek probeer so pas as hulle Here en Heiland met vir hulle 3 jaar deurgebring het, is hy nie meer daar nie. Hoekom sou hulle vol vreugde gewees het? Van weer die seun, van weer die ontvangste deur die Vader, maar nie derde plek. Wanneer hierdie twee engele daar staan, Dan sê die engele: "Hoekom kyk julle so op na die hemel? Hierdie Jesus kom weer. Hierdie Jesus kom weer. Ons het daardie verwagting. Soon and very soon we are going to see the king. No more crying there. We are going to see the king. No more dying there. We are going to see the king. Hallelujah. Hallelujah. We are going to see the king. En nou het ons hierdie bewustheid het van sy seën, die Gees wat by en met ons is en ons bemagtig vir ons taak in hierdie wêreld. Die, die opdrag wat 'n vreugde is om die koninkryk van God in krag en in heerlikheid te sien kom. Die bewustheid van sy teenwoordigheid deur die Heilige Gees, die beloftes van sy woord wat wat ons kan lees en wat ons kan verkondig, alles wat daarmee verband en die belofte van sy wederkoms. Wat doen hy nou in die hemel? Waarby dat hy vir ons intree, nê? Nee, Hy's besig om vir ons plek voor te berei. En dit alles uit wat in verband staan met die heilswerk van Christus en ek maak daarmee klaar. Sy koms na hierdie wêreld, sy geboorte, sy lewe op aarde, 30 jaar later op 33 aan Fariseëry publieke openbare bediening. Daardie 3 jaar van bediening wat uitloop op sy kruisiging aan God het as hy wil, wat uitloop op sy opstanding op die derde dag. 10 40 dae later vaar hy op na die hemel. 10 dae later word die Heilige Gees uitgestort soos wat hy hulle opdrag gegee het om te doen. Al wat nog moet gebeur is. En as allei ander goeie is dan 'n werklikheid is, sou hierdie dan nie 'n werklikheid wees nie. Een of ander tyd sal die bassein weer klink en sal u koning van die konings en die Here van die leërskare in heerlikheid verskyn. En ons neem om by hom te wees. Hoe dit gaan wees, weet ek nie. Waarmee ons besig gaan wees, weet ek nie. Maar dit weet ek, dit wat die oog nie gesien het nie, dit wat in die hart van die mens nie opgekom het nie en dit wat die mens nie bedink het nie, dit het hy vir ons voorberei. Hemelvaart 2021. Ons leef in 'n baie dinamika wêreld. Maar ons het rede om terug te gaan na hierdie wêreld en die roeping wat hier op ons lewens geplaas het met vreugde met entoesiasme met oortuiging met oorgawe met opregtheid en eerlikheid en in integriteit en nie in ons eie krag nie maar in die krag van die heilige gees want een of ander tyd kom hy weer om ons te kom haal en intussen sing ons elke dag wanneer ons aan hom dink hier's Lord He is Lord He is risen from the dead and he is Lord Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord Die dinge van die koninkryk He is Lord dis almeienlik besig moet wees. Amen. Herebei dankie dat ons 'n uh, bietjie uit die Woordheid kan lees en daaroor kan nadink. Dankie vir die werklikheid uh, van die hemelvaart, uh, die seël op dit wat u kom doen het, uh, die bevestiging uh, dat dit wat u op aarde kom doen het, uh, volmaak uh, en volmaakte um, verlossing vir ons beteken en dankie ook vir die belofte van die wederkoms dat een of andertyd kom jy ons haal en dan sal ons by u wees. In die tussentyd maak vir ons, gee vir ons die genade om besig te wees met die dinge van u koninkryk. O Heer God, ons bid dat ons nie ons tyd sal verspeel met allerlei dingetjies wat eintlik met die koninkryk niks te maak het nie. Ook in ons ontspanning, ook in ons daaglikse omgang, ook in ons gesinne, maak nie saak waar ons is nie, maar feit van die saak dat ons so sal lewe en so sal optree dat mense weet en dat ons liefe bevestig dat hy die Here is oor alles en oor almal. Ons verheerlik u. Ontvang deur die seën van die Here gaan na u huise in sy vrede, die genade van ons Here Jesus Christus en die wonderlike liefde van God, ons hemelse Vader en die krag van die Heilige Gees bly met u. Amen.